Vandag se inspirasie 1 Korinte 4 vers 2. Hoor mooi wat sê, en verder word van die bedienaars verwag of vereis dat hulle getrou bevind moet word. As jy 'n dienaar van God wil wees, baie mense wil vir die Here werk en dalk is jy 'n dienaar van God reeds, mag die Here u seën daarmee, dan moet jy getrou wees. Kom ek sê gou vir jou, wanneer dit goed gaan, is dit maklik om getrou te wees. Ey man, maar wanneer dit so koud is en dit reën, is dit nie so maklik om getrou te wees teenoor die dienste nie. Wanneer dit finansiëel druk, is dit nie so maklik om getrou te wees teenoor jou tiendes en jou inkomste wat jy met God deel en sy werk deel en mense deel nie. Wanneer jy nie so goed voel nie, is dit nie so maklik om getrou te wees nie. Maar wees getrou en hou jou klere rein, want die koms van die Here is naby. Hou vas man, bly getrou. Daar's 'n ou liedjie wat gesê het, hou my trou, Heer Jesus, hou my trou. Ek wil vandag vir jou sê, sing daai liedjie en sê, Here, hou my trou. Hou my trou, ek wil U dien in gees en waarheid. Die Here seën u, die Here is lief vir u. Amen.